Okay, ek het nou die blomme oopgemaak. Dit lyk so. Wanneer dit oopgemaak is, ek gaan hulle net seker moet oopsteam of iets. Hier is een van die draping. Kom ons kyk hoe lank is die draping. Ek het gedink ek het 4 stukke van dit bestel. Maar dit is mooi en dik. Ek hou van dit. Ek dink ek gaan nog van dit bestel, want ek dink ek nodig omtrent seker 4 of 5 stukke van dit. Ek het die ander een het ek bestel, maar ek het gedink dit is 4 stukke met liggies, maar nou sien ek is net die een pak wat liggies in het. Nou weet ek nie hoekom het die nie liggies in het, maar ek gaan gou-gou kyk. Ek gaan hulle nie almal oopmaak nie. Ek gaan net een oopmaak om te sien hoe lyk dit en om vir julle te wys hoe lyk dit. Okay. Dit is nogal eintlik 'n bietjie baie dun. Dit is eintlik meer soos 'n waar jy eintlik meer oor die tafel sal gooi. As jy dit miskien so sal vou en gooi op 'n tafel. Dit is nie eintlik regtig so seer vir draping nie. Ek dink ek gaan meer van die ander lap moet kry. Ek hoop as ek 'n bestelling insit, dat ek dit vroegtydig sal kry. Kom ons kyk gou die ene met die liggies. Ons kyk hoe lyk dit. Die is die curtain liggies wat jy aansit. En ek sien nou elkeen het sy individuele battery wat jy insit. Kom ek haal gou die ene uit en dan kyk ons hoe lank is dit. Ek dink die is die een wat jy meen. Ja, dis die lang ene. Dis die lang een. Ok. Maar ja, jy gaan ook 'n hele paar van hulle moet nodig om hom 'n bietjie dikker te maak. Ok, ek sien nou. Dat is eintlik nice. En dit is eintlik is nogal lank genoeg om oor 'n arch te sit. Vir die doel wat ek het wil voor gebruik, is dit lank genoeg. Ek moes meer van die lang ene bestel het, maar nou sit ek nou met 'n klomp van die klein stukkies. En ek nodig hier 'n klomp van die klein stukkies nie. Ek nodig die lang stuk. Ek het 'n fout gemaak. Dis oké. Kom ons kyk wat is die. Want ek kan nie onthou nie. Wat is dit nie? Wat is die? Chille. Oh! Okay. Is veronderstel om hy stands te wees waar jy die kos oppak. Is veronderstel om dit te wees. Okay, ek gaan foto's bysit. Ek gaan dit ook nie nou by mekaar sit nie. Ek gaan dit by mekaar sit wanneer ek regmaak vir die event. En die event is nie nou nie. Maar ek het gedink dit is deurskynend. Ek het nie gedink dit is wit nie. Of miskien trek 'n mens seker maar. O, okay. Nee, hier trek dit af, hier trek dit af. Dan is die ene seker die swart een wat ek gebestel het, want ek het 'n deurskynende een bestel. Ja. En dan het ek 'n swart een gebestel. Maar dit is ook, dit lyk eintlik lelik vol krappe. Of ek dink jy trek ook seker die plastiek af. Ek sal maar sien. Okay. En die is die, ja, hier trek die plastiek af. Die is die ronde ene vir die cupcakes, waar jy die cupcakes opsit. Is die ene. Die is 'n signage wat sê "Class of 2025". Ek gaan dit ook nie nou uithaal nie. Ek sal dit eers tyd het uithaal wanneer ek die setup doen. Julle, die storie is vir my heel interessant. Ek wil kyk wanneer ek hierdie ding gaan opsit. Wag, ek gaan net een pakkie oopmaak. So as ek nou die een pakkie opmors, dan is dit darem nog nie so erg nie. Dan kan ek seker nog try om te improvise. Maar die is veronderstel om ook, jy kan dit ook op 'n stand sit. Ja. Ek gaan dit nie nou regtig oopmaak nie. Is so. Jy sit dit ook op 'n stand as 'n backdrop. Dit is ook 'n backdrop. Ek nou kyk, ek dink jy moet knippietjies hê om dit vas te maak. Ek sien nou dit trek baie maklik, so ek moet versigtig wees wanneer ek dit gaan opsit. En dan die is die sleeve waar jy oor die arch sit. Laat ek net sien. Ja. Dit lyk soos die. En dan trek jy dit oor die arch. Ek dink hier onder maak jy ook mok vas met knippe. Ja, ek sal dit uitfigure. En die is nou regtig disappointing. Ek het so uitgesien na dit. En dit is nou beskadig, maar ek gaan dit terugstuur. Ek gaan sommer nou op dat dit moet teruggaan. Ah, kyk julle. Weet jy wat het hier gebeur het? Maar ek gaan dit nie nou nog verder uithaal nie. Laat ek dit boek om terug te gaan. Julle, so dit is nou my backdrop, Shino. Ek het twee matriekafskeide waarvoor ek moet backdrops doen. En ek sien uit na dit. Ek het nou natuurlik nog nie alles wat ek nodig het nie, maar ja. Mooi dag verder. Bye.